Die groot visvangs. Lukas 5 vers 3 tot 10 en Johannes 21 vers 4 tot 11. Die verhaal in Lukas, die groot visvangs, het 2 keer gebeur. 1. Jesus laat jou floreer in moeilike omstandighede. Nadat die vissers die hele aand probeer visvang het in die ideale omstandighede, kom gee Jesus vir hulle opdrag om nou op die mees onmoontlikste tyd te probeer. Dus kan God jou laat floreer in moeilike omstandighede. Selfs deur 'n resessie kan hy jou finansiëel seën. Onthou, hoe meer ongunstig die omstandighede lyk, hoe meer radikaal is God se wonderwerk. Dis so goed soos 'n paartjie wat staan voor die hof se deure om deur 'n egskeiding te gaan, wat God juis daar intree en die paartjie versoen. Selfs al lyk dit asof alle moontlike geleenthede vir 'n wonderwerk reeds verby is, kan God daar intree. Vis word ook gevang in vlak water. Jesus het vir Simon gesê om uit te vaar in diep waters. 2. Die visvangs was so groot dat die nette wou skeur. 'n Oorvloedige wonderwerk. Verbeel jou bankrekening word so groot dat die bankbestuurder jou bel en vra, jy moet nog 'n rekening oopmaak want hulle stelsel is nie opgestel om soveel nulle te hanteer nie. Die oorvloedigheid word dubbel bespreek hier. Eers wou die nette skeur en toe wou die boot sink. Is dit nie wow nie? God sal ons dubbel oorvloedig seën. 3. Dubbel seëning. Mag God jou so seën dat jy oorvloed bymekaar maak en dan dat jy soveel kan uitdeel dat selfs die mense na wie toe jy uitdeel ook oorvloedig geseën word. So net soos wat die vang omstandighede dubbel ongunstig gelyk het, so was die seëning dubbel oorvloedig. En in watter bootjie wil jy graag wees? Wil jy self vir die visse vang of wil jy net geroep word om die oorvloed te deel? Soos 'n bediening wat net te groot geword het en dan eerder so na ander wil uitdeel in ander bedienings. Die tweede groot visvang. 1. Hulle herken vir Jesus. Hierdie verhaal in Johannes 21 het my nog altyd getikkel. Hoe kon hierdie groep mense wat vir 3 jaar saam met Jesus geloop het, gebly het, bedien het, nie op hierdie oomblik herken het nie? Net liewe ou Johannes sou ons in die donker gelos het hieroor. Ek kan nie wag om hom eendag te ontmoet in die hemel nie. 2. Weereens oorvloed. Menigte van visse was hulle nie meer in staat om in te trek nie. Ek dink ek kan vanuit die Bybel 'n boek skryf. 50 Shades of Abundance. Die Griekse woord vir hierdie abundance is plethos. So verklaar dit sommer oor jou lewe, oor jou vriende, oor jou liefde, oor jou vrede, oor jou bankrekening. Hierdie woord verskyn 32 keer in die Nuwe Testament. Ek verklaar dit sommer nou oor die hoeveelheid subscribers van hierdie YouTube kanaal. 3. 153 visse. Maar die net het nie geskeur nie. God sal nie vir jou seëninge gee sonder dat jy daarvoor kan sorg nie. Het jy 'n kar? Dis 'n seëning. God sal verseker dat jy genoeg brandstof het vir die kar, want die net het nie geskeur nie. Daar is ook baie verklaringe oor die getal 153 visse. Een sê daar was 153 verskillende spesies visse op daardie stadium. Dis is die simboliese verwysing dat die evangelie na al die nasies uitgedra word. Dit kan ook verwys na 'n oorvloedige seën vanuit God se skatkamer. En indien 'n mens die hoeveelheid mense optel vir wie Jesus wonderwerke gedoen het, kom dit uit by, wag vir dit, 153. Dit was ook groot visse, Johannes 21 vers 11. Dus kan ons weer eens vir God kom vra vir groot seëninge. In Grieks is dit megas. So kyk na jou gebede tans en werk die volgende daarin. Megas, groot, en plethos, abundance. Indien jy van hierdie video gehou het, subscribe asseblief om op hoogte gehou te word van toekomstige video's. Like asseblief die video en deel ook jou getuienis van hoe God jou al geseën het met wonderwerke in jou lewe. So vergroot ons sy koninkryk.